Welcome to the Coolest Classroom on YouTube. I'm so excited to have you join our wonderful community of learners. Teaching with Kindness is here to support you and make your online journey much easier and more enjoyable. Whether you are a teacher looking for inspiration or a student seeking a helping hand, you've found the right place. We believe that learning should be a stylish and stress-free adventure for everyone involved. In this classroom, we focus on patience, encouragement, and the simple joy of discovering something new every single day. From digital tips to educational support, we are tackling the world of online learning with a retro flair and a heart full of kindness. So grab your notebook and let's get started. Welcome to Teaching with Kindness. Your journey to success begins right here. Die seun van die skadubos. Daar was eens 'n seun. 'n Stil seun met 'n hart vol gedagtes wat niemand altyd kon sien nie. Party dae het die wêreld vir hom swaar gevoel. Woorde van ander mense het soms langer gebly as wat hulle moes. En foute het groter gevoel as wat hulle werklik was. Hy het geleer om baie hard te probeer, om alles reg te doen. Want diep binne hom was daar 'n klein vrees. Wat as ek nie goed genoeg is nie? Maar daar was een plek waar hy anders gevoel het. 'n Plek waar hy kon asemhaal, waar iemand hom regtig verstaan het, hom gehelp het en hom laat voel het dat dit oukei is om nie perfek te wees nie. Daardie gevoel het soos lig in hom gebly. Een aand, toe alles stil raak en sy gedagtes hard begin praat, sit hy alleen en fluister: "Ek wens ek kon net weggaan vir 'n rukkie." En toe begin iets gebeur. Nie hard nie, nie skrikwekkend nie, maar sag en magies. Die wêreld om hom vervaag. Toe hy weer kyk, staan hy in 'n groot, geheimsinnige bos. Die lug is vol lig. Die bome fluister en iets voel anders. "Welkom," sê 'n sagte, diep stem. Voor hom staan 'n silwerwolf met oë vol wysheid. "Waar is ek?" vra die seun. "In 'n plek waar waarheid nie kan wegkruip nie," sê die wolf. "'n Plek waar jy gaan sien wie jy regtig is." Uit die skadu's verskyn ander diere. 'n Wyse uil wat alles sien. 'n Klein vos wat lig en slim beweeg. En 'n gevleuelde perd wat sag asemhaal soos wind. "Jy is hier vir 'n rede," sê die uil. Die seun kyk af. "Maar ek maak foute," sê hy sag. Die vos glimlag. "Foute?" sê hy. "Dis nie swakheid nie. Dis hoe groei begin." Die perd stap nader. "Ware krag," sê hy, "kom nie van perfek wees nie." Die grond begin skud. 'n Donker skadu kruip Tussen die bome. Dit fluister. Jy gaan misluk. Jy is nie goed genoeg nie. Die seun se hart klop vinnig. Hy wil weghardloop. Maar toe onthou hy daardie sagte stem wat hom altyd laat voel het hy kan probeer. Dis oukei om foute te maak. Hy haal diep asem. Sy hande bewe, maar hy bly staan. Ek is bang, fluister hy, maar ek gaan nie opgee nie. 'n Lig binne begin hom groei. Nie buite nie, binne. Die skadu word groter. Jy is nie perfek nie, skree dit. Die seun kyk op. Hierdie keer staan hy reguit. Ek hoef nie perfek te wees nie, sê hy. Ek moet net aanhou. Die lig bars uit hom soos sonlig. Warm, sterk, onbreekbaar. Die skadu verdwyn stadig totdat daar niks oorbly nie. Die bos word stil. Die diere kyk na hom, trots. Jy sien nou, sê die wolf. Die krag was nog altyd binne jou. Die wêreld begin weer vervaag. Hy maak sy oë oop. Alles lyk dieselfde, maar iets binne hom het verander. Wanneer dinge weer moeilik raak, wanneer hy weer bang voel om foute te maak, onthou hy daardie lig. Want nou weet hy, hy is nie swak nie. Hy is nie alleen nie. Hy is iemand wat aanhou, selfs wanneer dit moeilik is. En dit is ware krag.